jy mens, jy o mens wat hulle oordeel, meen jy dat jy die oordeel van God sal ontvlug? Wendige herskepping, dit wat ons so pas gesing het. Ons bid vir inwendige herskepping, dat ons inderdaad ons grootste vreugde in U en U Seun Jesus Christus alleen mag vind, en dat daar die blydskap, daar die lig wat van U afstraal, dat ons dit ook in ons lewens sal weerkaats, en dat ander mense dit sal sien. Ook dit wat in ons harte en ons gedagtes aangaan. Gods ongehoorsaamheid, ongeregtigheid wat nog steeds aan ons kleef. Bid ons Hemelse Vader dat ons deur daardie lig, dat ons deur daardie inwendige herskepping op 'n nuwe pad sal kom, en dit is 'n pad van heiligmaking, dit wat U deur al die eeue vir U kinders beskik het, sodat hulle eendag voor U kan staan, rein en onbevlek, sonder vlek of rimpel. Ons dankie dat U vir ons 'n wonderlike toekoms in die oog het. En ons bid Hemelse Vader, met daardie inwendige herskepping wat net van die Heilige Gees afkom, dat ons verlangend sal uitreik na daardie stad wat nie met mense hande gebou is nie, maar dit wat U beskik het vir U kinders wat U lief het. Mag die Heilige Gees dan so met ons wees vanavond hierso, dat wanneer ons die tweede hoofstuk van hierdie brief lees, en ons sien hoe die Heilige Gees as snydokter tot by die DNA van ons siele sny, bid ons dat ons ook daardeur genesing sal kry, en insig sal kry, en dat ons daardeur ook sal groei in ons liefde en ons bewondering vir die Here Jesus Christus en wat Hy hier op aarde kom doen het. Ons bid dit in sy heilige naam. Amen. Ons gaan voort met ons uitleg van die apostel Paulus' brief aan die Romeine. Ons gaan vanavond begin met hoofstuk 2. Terwille van die kontinuïteit lees ek van vers 28 die eerste hoofstuk. Die waarheid onderdrukkende mens word hier nog steeds beskryf, en omdat hulle dit nie die moeite werd geag het om God in erkentenis te hou nie, het God hulle oorgegee aan 'n slegte gesindheid om te doen wat nie betaam nie. Hulle is vervul met allerhande ongeregtigheid, hoererye, boosheid, hebsug, ondeug, vol neidigheid, moord, twis, bedrog, kwaadaardigheid, niestraars, kwaadsprekers, haters van God, geweldenaars, trotsaards, grootpraters, uitvinders van slegte dinge, ongehoorsaam aan ouers, onverstandig, ontrou, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, onbarmhartig. Mense wat, al ken hulle die verordening van God goed, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien, die dinge nie alleen self doen nie, maar ook hulle goedkeuring skenk aan die wat dit doen. En dan begin hoofstuk 2 so: daarom is jy, o mens, wat oordeel, wie jy ook mag wees, sonder verontskuldiging. Want waarin jy 'n ander oordeel, veroordeel jy jouself. Want jy wat oordeel, doen dieselfde dinge. En ons weet dat die oordeel van God na waarheid is oor die wat sulke dinge doen.
En meen jij, o mens, wat hulle oordeel, wat zulke dingen doen, en het zelf doen, dat jij die oordeel van God zal ontvluchten? Of veracht jij die rijkdom van zijn goede tierenheid en verdraagzaamheid en langmoedigheid, omdat jij niet beseft die goede tierenheid van God jou tot bekering wil leiden? Maar ooreenkomstig jou verhardheid en jou onbekeerlijke hart, vergader jij voor jou toeren als een skat in die dag van toeren en die openbaring van die rechtvaardige oordeel van God, wat elkeen zal vergeld na sy werke. Die volgende gedeelte vanaf vers 6 gaan ons bij een volgende geleentheid behandel, maar ons lees verder nou vanaf die 17e vers. Kijk, jij dra die naam van Jood, een steen op die wet, en beroem je op God. En je kent sy wil, en onderscheid die dingen waar dit op aankom, omdat jij uit die wet onderrig wordt. En jy is oortuig dat jij een leidsman is van blindes, een licht voor die wat in duisternis is, een opvoeder van onverstandig is, een leermeester van onervarenis, omdat jij die belichaming van kennis en die waarheid in die wet het. Jij dan, wat de ander leer, leer jij jouself nie? Jij wat preek dat de mens niet mag steel nie, steel jij? Jij wat sê dat de mens niet overspel mag pleeg nie, pleeg jij overspel? Jij wat de afskie van die afgode het, pleeg jij tempelroof? Jij wat jou op die wet beroem, onteer jij God door die oortreding van die wet? Want soos geskrywe is, die naam van God wordt om jylle ontwil onder die heidene gelaster. Want die besnijdenis is wel nuttig als jij die wet onderhoudt. Maar als je een oortreder van die wet is, het jou besnijdenis onbesneedenheid geword. Als die onbesneedene dan die verordeningen van die wet onderhoudt, zal sy onbesneedenheid dan niet als besnijdenis gereken word nie? En zal hij wat van nature onbesneden is en die wet volbring, jou nie oordeel, wat ondanks letter en besnijdenis een oortreder van die wet is nie? Want niet hij is een Jood wat dit in die openbaar is, en besnijdenis wat dit in die openbaar in die vlees is nie. Maar hij is een Jood wat dit in die verborgene is, en besnijdenis is die van die hart en die gees, niet naar die letter nie. Sy lof is niet uit mensen nie, maar uit God. Ons lees tot zover. Dit is die woord van die Heere. Romeine 2 vers 3, meen jij, o mens, wat hulle oordeel, wat zulke dingen doen, en dit self doen, dat jij die oordeel van God zal ontvlug. Liefdes, die apostel Paulus is bezig om in hierdie brief van die Romeine een torengebouw op te rig. Nie een dubbel verdieping nie, maar een reuse wolkenkrabber, wat tot die hemel reik. Ons kan sê, wanneer hy die laatste vers van hoofstuk 11 bereik het, het hy die hoogtepunt van hierdie monumentale onderneming bereik. Daar waar hy uitroep, oor diepte van die rijkdom en die wijsheid en die kennis van God, hoe ondeurgrondelijk is sy oordele, en hoe onnaspeurlijk is sy wee, want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge, syne is die heerlijkheid tot in ewigheid. Dan staan die apostel heel boe, en het die uitsig, en daar die uitsig slaan sy asem weg. Maar nou, soos jy self weet, word so een hoë gebouw nie sommer opgerig sonder dat sy fondasies baie diep uitgegrawe is. En hoe hoër jy wil gaan, hoe dieper moet jy eers na onder gaan. So as jy miskien gedink het dat die Heilige Gees tevrede sou wees om te volstaan by die algemene typering van die mens in hoofstuk 1, dan is hy verkeerd. En as ons gedink het dat die waarheid onderdrukkende mens, wat driemaal in hoofstuk 1
deur God oorgegee is, dat hij nou tot op zijn klipharde bodem ontbloot is, dan is ons verkeerd. Als ons oortuiging van oortuiging is dat daar niet een beter opsomming is en van die oorzaak en die gevolg van die mensen ellende nie, soos dit wat ons tot dusver in hoofstuk 1 gelees het, dan is ons verkeerd. Want daar is baie mense die geloofsgemeenskap wat na die apostel Paulus se uiteensetting in hoofstuk 1 kan lees en dan sou hulle sê amen. Voorwaar, dit is die waarheid, dit is so. Vandag is daar ook baie kerkmense wat ook een heelhartige amen sou gee op die onderstreping van dit wat in hoofstuk 1 staat. En ons is dankbaar daarvoor. Want die weet self hoeveel daar in ons kerke is wat die sondes van Romeine 1 begin goed praat het. Dankbaar dat daar nog leraars en lidmate is wat hard en duidelik by die aanhoor van Romeine 1 sê amen. Maar geliefdes, die apostel is nog nie klaar geboor nie. Hy boor nog dieper na onder. Hierdie keer is dit die Jode wat onder die loep kom. En dit kan eintlik nie anders nie. Want die evangelie is immers nie net vir heidene bedoel nie, nie net bedoel vir die Grieke nie, maar dit is ook een krag tot redding vir die Jode. Ons lees dit een paar keer in hierdie brief. Grieke en Jode, almal onder Godse toren. Die Grieke, die Hebreë mensdom, wat Godse openbaring uit die skepping self ontvang het, en die Jode, wat daarmee saam ook, saam met die skeppingsopenbaring, Godse openbaring uit die boek ontvang het. Godse openbaring, ontvangers uit die natuur, mag ook Godse openbaring ontvangers uit die skriftuur. In hoofstuk 3 vers 9 lees ons, Jode sowel as Grieke, hulle is almal onder die sonde. En wat ons verder hier in hoofstuk 2 moet raak lees, is dat Godse ander oordeel nou hier ter sprake kom. Dis nie nou meer net Godse tydelike oordeel wat hier vermeld word nie. Nee, daar is iets na hierdie tydelike oordeel wat nog erger is wat aan die kom is. Die dag van toren is wat ons gelees het, die oordeelsdag, waar elkeen voor die groot wit troon moet staan en die boeke geopen word. Ook die boek van die 10 gebooie wat ons elke sondag nou 2 keer lees. En elkeen sal vergeld word volgens sy werke. Ongeag of jy Godse boek die Bybel gelees het of nie. Toch word die manne wat Godse boek ken, hier eerste genoem. Die oorgang van die Hebreë algemene mensdom na die mense van die boek, dit kom skielik en dramatisch aan die begin van hoofstuk 2. Hulle is nie die hulle van hoofstuk 1 nie. In hoofstuk 1 tot dusver het ons aan mekaar van hulle gelees. Hulle het geen verontskuldiging nie. Hulle het dwaas geword. Hulle is oorgegee. Hulle is oorgegee aan onreinheid. Hulle is oorgegee aan 'n slegte gesindheid. En dan skielik vanaand lees ons, jy mens, jy o mens wat hulle oordeel, meen jy dat jy die oordeel van God sal ontvlug. Skielik val die kollig op die Jode. Die Jode wat hierdie brief lees, en die Jode wat hierdie woorde hoor, die manne van die boek, julle wat uit die wet onderrig word, julle wat Godse wil ken, julle wat die dinge waarop dit aankom kan onderskei, julle wat die teken van die besnydenis dra, julle wat oordeel. Nie dat hulle oordeel verkeerd is. In een van die apokriewe boeke, die wysheid van Salomo, lees ons 'n opsomming van die heidendomse sondes, en is 'n opsomming wat nogal merkwaardig ooreenstem met dit wat ons in Romeine 1 gelees het. Daar staan ook dat die heidene sonder verskoning is.
Dat daar is genoeg bewijzen in Godse schepping, van Godse bestaan en van al sy wonderlijke hoedanighede. Daar staan ook dat die heidene se verwerping van hierdie kennis tot allerhande soorte kwaad lei. In die wijsheid van Salomo staan ook dat die heidene se afgoderij tot allerhande hoererij lei. Die Jode was baie goed bekend met hierdie geskrifte, goed bekend met die toestand waaronder die Goyim die nasies verkeer het. En hulle sê, dank God, dat het niet ons Jode is nie. Dank God, ons is niet so nie. Al hierdie homoseksualiteit, al hierdie hoererij, al hierdie moord, godslastering, al hierdie kwaadaardigheid, al hierdie bedrog, dank God, dat het niet ons Jode is nie. Dat het nie ons Jode is wat zulke dingen goed praat nie. Dank God, het is niet ons nie. En dan moet ons bijvoeg, ons meng ook niet met zulke mensen. Ons laat niet ons kinders toe om met hulle te ondertrou nie. Ons eet nie eers saam met hulle nie. So sê die orthodoxe Jode vandag nog. Nee, sê die Here vanavond, nie hulle nie, jy. Jy onthou vir koning David, hoe hy is die Here se gesalfde, sy koninklike bed met sy buurman se vrou besoedel het, hoe hy toe haar swangerskap probeer verberg het, en hoe hy het uiteindelik haar man laat vermoor het, en hoe hy die vrou en die kind vir homself gevat het. Jy onthou hoe die Here se profeet Nathan toe na hom gekom het en hom 'n verhaal vertel het, 'n verhaal van 'n ryk man wat 'n arme man se een ooi lammetjie gevat het, en koning David was toe oortuig dat so 'n man moet sterwe. En toe sê Nathan vir David, jy is die man. Nie iemand anders nie, jy. Die jy in ons skrifgedeelte, broeders en sisters, is die manne van die wet, wat in hulle self oortuig is, dat die oordeel op ander betrekking het. Net soos baie lidmate by eredienst uitstap, en dan is hulle baie jammer dat so en so nie in die eredienst was nie, want die preek was so goed op hulle van toepassing. Dis mense, dis lidmate, wat die rykdom van Godse goedertierenheid verag, wat sy verdraagsaamheid verag, minag, wat geen besef het van sy lankmoedigheid nie, glad nie besef het dat al hierdie dinge jou tot bekering wil lei nie. Die manne wat die Bybel het, die manne wat die sakrament van die besnydenis het, die manne van die verbond, het net so nodig om bekeer te word as die hoererende heidendom daar buiten. Ook hulle vergader vir hulle self toren as 'n skat. Ook hulle is besig om oordeel vir hulle self op te dam. Jy weet, geliefdes, iemand het een keer opgemerk, 'n berouvolle sondaar is een van die moeilikste dinge in hierdie wêreld om in hierdie wêreld te vind. Hulle is so skaars as hoendertande. Die selfgenoegsame kerkganger is die moeilikste mens op aarde om die evangelie aan te bedien. Die onwedergebore kerkganger wat precies weet waar die 10 gebooie in die Bybel staan en nie besef dat hy of sy self skuldig staan nie. Dit waarin jy 'n ander oordeel, veroordeel jy jouself, want jy oordeel, jy wat oordeel, doen dieselfde dinge. In hoofstuk 1 vers 20 het ons gelees dat die mensdom geen verontskuldiging het nie. Van die verskriklikste dinge word genoem in die sondelys wat ons vanaand weer gelees het, allerhande ongeregtigheid, hebsig, bedrog. En nou vra die apostel Paulus in hoofstuk 2, jy wat preek dat die mens nie mag steel nie. Steel jy? Jy weet, geliefdes, die Here Jesus het juist die probleem met die skrifgeleerdes en die fariseers gehad. Wee julle geveinstes, sê hy in Matteus 23, want julle eet die huise van die weduwees op, en julle doen vir die skyn lang gebede.
Hulle doen vreeskyn lang gebede, maar intussen is julle besig om die weduwese huise op te eet, besig om die arme weerlose weduwees van hulle laaste bietjie besittings te vervreem tot julle eie voordeel. Jy wat 'n afskie aan afgode het, pleeg jy tempelroof? Jy wat glo dat Mammon een van die hoofafgode is, hoe lyk jou offer wat jy na die huis van die Here bring? Is dit die eersteling van jou oes? Of is dit die lam en siek diere in jou kudde, soos die profeet Maleagi sê? Jy wat 'n afskie aan afgode het, pleeg jy tempelroof? Ons keer terug na die sondelys van Romeine 1, daar waar die hoerery vermeld word, die porneia, die skandelike hartstogte, al daai sisa goed wat mense dink en doen. Nou vra die apostel Paulus in ons gelese gedeelte, jy wat sê dat 'n mens nie overspel mag pleeg nie, pleeg jy overspel? O nee, dink weer mooi. Dink weer mooi aan die woorde van ons Here Jesus in Matteus 5, wat hy sê, by elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, het reeds in sy hart met haar egbreuk gepleeg. Maar nou weet ons, mos broeders en susters, dat huichelary in Israel nie 'n nuwe probleem is. Daar word alreeds in die Ou Testament met hierdie mense gepraat. Ons dink aan Psalm 50. Daar vra die Here, wat vertel jy nog my insettinge en neem jy my verbond in jou mond, terwyl jy die tug haat en my woorde agter jou werp? As jy die dief sien, dan geval dit jou by hom en jou deel is met die egbrekers. Egbrekers en moordenaars, julle is selfmoordenaars, sê die apostel in hoofstuk 2. Julle wat oordeel, doen dieselfde dinge. Wat eis God in die 6de gebod vir ons katechismus? Ek mag nie my naaste onteer, haat, beledig of doodmaak nie. En dit kan nog gaan, maar dan kom die belydenis met die volgende woorde, ek mag dit nie met my gedagtes, woorde of gebare doen nie. En nog minder met die daad. Ek moet alle wraaksug laat vaar. En die katechismus onderstreep dit nog verder met die volgende vraag, praat hierdie gebod net van doodmaak? Nee, antwoord, deur doodmaak te verbied, leer God ons dat hy die wortel daarvan, soos afguns, haat, woede en wraaklus, dat hy dit verafskiet. Dit is alles vir hom heimlike moord. Skuldig, o God, skuldig. Ons wat deur ons woorde en deur ons manier van lewe 'n lig vir hierdie wêreld moet wees. Ek wat die woorde van die boek het en daarom 'n opvoeder van onverstandiges moet wees, 'n leermeester van onervarenes, kyk hoe lyk my eie lewe. En dikwels gaan het so erg dat die naam van God om ons ontwil onder die heidene gelaster word. Dis wat die manne en die vroue van die boek self doen. Die heidene hoef nie die Here se naam deur die modder te sleep nie. Die sinagoge mense doen het sommer self. Of die kerkmense doen het sommer self. En hou asseblief op om jy op die uiterlike tekens van die verbond te beroem, so gaan die apostel Paulus verder in ons gelese gedeelte. Jy wat 'n oortreder van die wet is, het jou besnydenis onbesnedenheid geword. As jy nie doen wat God se wette sê nie, dan beteken dit niks dat jy besny is nie, dan is jy soos die mense wat nie besny is nie. En dis waaroor die apostel se hele betoog hier gaan. En dit is hoekom dit so belangrik is, dat hy nog dieper moet gaan. Dieper en dieper moet gaan, om die gebou van God se genade behoorlik te anker. En dit is hoekom hierdie woord vir ons so belangrik is. Ons wat dalk heeltemal tevrede is
dat ons een status het van gedoopte. Maar wie se levens niks, zero, zils getuig van daar die nieuwe gehoorzaamheid, wat daar die leven van ons vraag. Dat ons ook sal besef, hoe ons, die genade van onze Heere Jesus Christus nodig het. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en Hemelse Vader, die woord is een tweesnijdende zwaard en het snijdt diep. Dit dring in tussen murg en been, dit dring in tot die diepste wese van ons ziel. En ons bid, Hemelse Vader, dat dit voor ons tot genezing zal wees. Dat ons in hierdie chirurgie wat van U afkom, die ontbloting, uiteindelijk daar zal komen waar daar voor ons ook genezing zal wees. En ons bid, Hemelse Vader, ons bid voor een sonde vervallen wereld. Ons bid het voor een sonde vervallen kerkgemeenskap. Ons bid het voor ons eie sonde vervallen huise en ons uiteindelijk ook voor hier die harte van ons wat nog soveel smet aan het ronddra. En ons bid, Hemelse Vader, voor die vergifnis. En ons dank U terselfde tyd voor die goede tierenheid wat ons vanavond van gelees het. Dit wat U voor ons skenk, die langmoedigheid om ons elke dag, daar die geleentheid te gee om tot bekering te komen. En mag dit gebeur, Hemelse Vader, voor daar die dam eendag breek, daar die dam waar al die verschrikkelijke toren wat teen ons opgegaar is, op ons neerkom. Ons vraag dit in die naam van onze Heere Jesus Christus, ons verlosser aan die rechter.